vir my sê julle hou mos van my. Ag, julle, dit is so mooi as hulle stout is. Julle moet baklei en julle moet lelik wees. Sommer met pappa, mamma. Ag, toe maatjies, wees lelik asseblief, asseblief, asseblief. Nee, nee, wag, ek. Ag, nou okay, as julle vir my wegjaag, dan jaag ek Wil julle jou weg. nie. Hierdie ou leer ons net verkeerde goed, né, maatjies? Ons hou niks van hom nie. Sê vir hom julle hou niks van hom nie, toe maatjies. Ooh, die maatjies se mammas. Ons hou nie van jou nie. Ons hou nie van jou nie. Die mammas. Hou julle van hom? Ja, okay, dankie mamma. Okay, Kosie. Ek voel sommer hartseer dat jy so te kere gegaan het. Maar dis goed. Mamma sal die motortjie vir jou koop. Moet net nie as dit stikkend is vir my kom sê, mamma, dis stikkend nie. Onthou, dit is jou eie keuse. Maar mamma moet nie vir Kosie sy sin gee nie. Hy is sommer net lekker ongeskik en stout. Hy luister nie wat mamma sê nie. Ag, Saartjie, bly tog net stil. Jy weet nie waaroor dit gaan nie. Maatjies. Maatjies, dis nou 2 dae later. En Kosie se verjaarsdagpresent is toe nie vir hom, hy het toe die karretjie gekry vir sy verjaarsdagpresent. En nou is dit die dag met sy verjaarsdag. Mamma, dis 'n simpel ou karretjie wat vir my gekoop het. Hy is klaar stukkend. Kosie, mamma het nie besluit om daai karretjie vir jou te koop nie. Dit was jou eie idee. Onthou jy nie? Ag, kom nou julle twee. Kosie, kom ons twee praat nou mooi met mekaar. Onthou jy nog eergister toe ons in die winkel was? Het jy so geskree en gekerm oor daai motortjie? Ja, mamma. Mamma en pappa het lank al terug al geld gespaar om vir jou jou pragtige fiets te koop. 'n Pragtige fiets. Ons het geweet jy wil baie graag 'n fiets hê, want jy hou daarvan om fiets te ry. Jy het nie een nie en al jou maatjies het een. Mamma, hoekom het julle nie vir my gesê nie? Kosie, jy wil mos nooit luister nie en volg net jou eie kop. Sien jy, mamma en pappa weet altyd. Saartjie, los nou maar vir Kosie. Ek dink hy het sy les geleer. Kosie, weet jy wat? Nee, wat mamma? Net soos jy vir my probeer voorskryf het om die geskenk te koop, so probeer ons ook baie keer vir Jesus voorskryf om vir hom te sê wat ons wil hê en wat ons wil doen. Maar net soos pappa en mamma net die beste weet, het jy wat jy nodig het. Net so weet Jesus ook die heel beste. Daarom, wanneer ons bid, moet ons altyd vra dat hy ons moet help besluit en dat sy wil moet geskied. Ja, mamma. Mamma het. Ja, mamma. Mamma het dit al vir ons gesê. Ek is so jammer, mamma. Goed, Kosie. Ek en pappa sal praat, maar nou moet ons eers al die skottelgoed van die partytjie gaan was. Maar voor ons loop, moet ons daarom net ons maatjies groet. Maatjies, ons hoop julle het lekker gekyk vandag, hoor. Tata maatjies, tata, soek weer. Ag nee, ons het nie die poppekas liedjie. Ons het nie die poppekas liedjie gesing nie. Kom ons sing hom gou weer. 1, 2, 3. Ons kyk almal.